Goeiedag, lieve vrienden, baie hartelijk welkom. Dit is weer Ernie Rekkies hier. Met ons 5-dag rookstaak aanbieding. Ons is vandaag bij dag 4. En die aanbiedingse naam, jy kan ook verlos word van hierdie gewoonte. Ek het... Toen ons begin het ons bij ons eerste lezing, het ek vir die gesê dat ek het al meer dan 100 van hierdie aanbiedinge dwars oor ons land gedoen, en gewoonlik is dit groepe van so 10 tot 20, selfs 30, tyd keer selfs meer mense wat by mekaar is. En ons begin met 'n plan wat ons maandag aand, gewoonlik op 'n maandag aand begin en om deurwerk na 'n vrydag toe. Dit gee vir die mens net mooi 5 dae, 5 aande. So as jy na hierdie programmetjie kyk op YouTube, dan gaan jy sien dat lesing 1 pas eintlik dan in soos by 'n maandag aand, lesing 2 dinsdag, en dan strand is dan lesing 3 gewees, en dan is dit nou donderdag aand. Vanaand is dan nou eintlik per se donderdag aand. En as jy saam met ons beweeg het van die begin af en het gedoen wat ons gevra het, jy het in elk geval gekom, ek het jou geluk gewens vir die feit dat jy gekom het, dat jy daai besluit geneem het om te kom en besluit het dat jy wil ophou rook, nie iemand anderster wil hê met en nie, jy wil ophou rook. En of jy nou 1 jaar gerook, of jy nou 30 jaar of 60 jaar rook, maak die saak nie, of jy 'n man of 'n vrou of 'n kind is, het maak die saak nie, jy kan ook verlos word van hierdie rookgewoonte. Ek self het 42 jaar lank gerook, hy was vir 42 jaar lank my baas, 16 jaar gelede die genade gekry om dit te los, en as dit nie so was nie, het ek nie vanavond mee gepraat nie. En ek gaan nog daarby kom om dit vir jou te bewys, dat dit so is. So as jy ingeval het by die program, en jy het volgehou tot by vandag, die vierde aand, dan moet jy eintlik vandag nie te sleg voel nie. As jy gedoen het wat ons vir jou voorgestel het om te doen, dat jy baie water gedrink het, ek hoop jy het nog jou water by jou, die water wat jou moet suiwer, ek hoop jy gebruik nog gereeld daarvan. As ek behoort hou elke 20 minute, half uur te drink, iemand, een van die jong manne bel my nou die dag, hy sê, my nie weet wat, hierdie water het my deurgehelp, hy sê, elke keer as ek 'n kruiwing gekry het, dan het ek 'n bottel water uitgedrank. Dit was nie so lekker nie, maar ek het dit gedoen. En dan was my maag vol. En dan had ek ewesklik nie meer lus vir daai sigaret nie. Probeer dit. Hy sê, het ook van vrou nou, hoeveel water drink jy? Toe sê, amper 20 borrels op 'n dag, want hy het 20 sigarette op 'n dag gerook. So, dit was die eerste ding wat ons gevra het. Die tweede ding is dat jy moet 'n bewusstellike besluit neem, dat vandag moet ek daai goed weggooi. Ek moet nie na by dit kom nie. Dit moet nie na by my wees nie. Ek moet ook nie daarvan in die hande kry nie. Ek moet my routine gaan verander, wat ek hoop jy teen die tyd nou al gedoen het. Ek moet wegbly van enige iets wat kaffeïen bevat. En dit is die coke, en die koffie, en die tee, sjokolade, maak jy saak nie. Ek moet wegbly van alcohol, want al hierdie goed roep die nikotien. En dan moet ek oefening kry, ek moet ook asemhaling oefeninge doen, sodat die suurstof weer in my kan inkom, in my longe kan inkom, en dan moet ek ook 'n gesonde dieet volg. Nou, ons sal vanavond 'n bietjie ook daaroor met mekaar praat, maar vir die van u wat maandag aand opgehou het, wil ek nou eintlik eerlik vir u sê, die ergste is verby. Uit 'n groep van 20 of so meer, is daar gewoonlik 18 wat teen hierdie tyd sê, nee, ons is reg, ons gaan aan. Daar is miskien nog 1 of 2 wat sukkel, want vir die meeste het dit gebeur, en jy moet eintlik nie eens vra hoe dit gebeur het nie, maar dis wat eintlik gebeur het. Jy besef het eintlik, jy het nie maandag aand gedink dit kan gebeur nie, nee. Is daar nog iemand wat sukkel onder ons? Daar is gewoonlik nog maar wat sukkel, veral ons vrouens, ons sissies onder ons, hulle sukkel bietjie meer as die mans, en dan is ook mans wat nog sukkel, en as 'n mens baie lank gerook het nou, dan is dit ook nie 'n maklike ding om sommer so eensklaps daarvan af te kom nie. Maar onthou net, ek wil weer net herinner daaraan, dat 'n mislukking is net 'n mislukking as 'n mens nie weer probeer. Jy het nie misluk as jy weer probeer nie. So, as jy voel, maar jy is nou nie daar waar jy moet wees nie, sta net op,
Ga net terug, begin weer voor, vat die program, begin met hom, begin ernstig weer. Kry miskien vir jou 'n maatjie of iemand om by jou te wees. Sê vir hom, kom ons gaan sit, kom ons begin maandag aan, kom ons werk weer hierdie program, kom ons doen maandag, ons kom dinsdag aan weer by mekaar, ons kom woensdag aan weer by mekaar. En jy gaan verbaas wees waar jy aan die einde van die week gaan wees. So dis my voorstel. Onthou net, ons is hier wat nog met 'n volskaalse aanslag besig en daar is nou mense wat sê, ja, maar ek, wat nou, ek is bekommerd, ek gaan gewig aan sit. Ja, ek dink, hoekom, want jy gaan nou meer wil eet, jy gaan nou meer goed in jou mond sit, en jy het nou een probleem dat jy gaan gewig aan sit. Onthou net, daar is een natuurwet, dat een mens nou maar moet versigtig wees, wat jy eet, want dit wat jy eet, moet verwerk word. Nou ja, daar is een manier wat jy jouself kan gaan weeg, nee? En as jy wil, dan kan jy jouself so gaan weeg. Maar eintlik is die regte manier is om dit wat jy inneem, dit moet op een of ander manier verbrand word. En anders dan gaan jy 'n probleem hê. So pas op vir suiker, pas op vir vet, oormatige stysel. Dis die goed waarvoor 'n mens moet pas op. Moenie jouself ooreet nie, moenie vir die tweede bord gaan nie. Gebruik gesonder alternatiewe. Nou wat is gesonder alternatiewe? Ken jy die 8 gesondheidsbeginsels? Dit is nou, met ander woorde, as jy nou lichamelik, geestelik en verstandelik gesond wil wees, 'n gesonde wese, is daar 8 gesondheidsbeginsels. En kom ons kyk net vir oomblik vandag daarna. Die een is voeding, jy moet die regte voeding inkry. Dis baie belangrik wat jy inkry, wat die type voeding is wat jy kry. Dis 'n gesondheidsbeginsel. As jy verkeerde voeding inkry, gaan jy nie gesond wees nie. Jy moet oefening kry. As jy net bly sit in die stoel en jy bly net eet, gaan jy definitief agteruit gaan. Jy moet oefening kry vir jou spiere, vir jou longe, vir die suurstof, vir alles wat daarmee gepaard gaan. Jy moet water kry. Ons het al met mekaar daaroor gepraat. Sonder water kan niemand lewe nie. Jy moet sonlig kry. Wat moet jy? Die sonlig moet vir jou die vitamine D gee. Ons het gisteraand het ons daarvan gepraat. Die vitamine D. So jy moet in die son kom elke dag. Pas op net vir die son wat te warm is en vir jou kanker kan gee. Jy moet matigheid voor oog hou. Dit is 'n algemene beginsel. Enigiets wat ek oormatig doen, is nie gesond vir my nie. Ek moet lug kry, lug, ek moet daai suurstof kry, ek moet bietjie gaan staan daar buite en ek moet my longe begin oefen en ek moet daai cilia haartjies weer laat begin opstaan sodat hulle die suurstof in my longe kan invat. Ek moet lug kry. Dan moet ek rus kry. Ons rus nie genoeg nie. Ons moet genoeg rus, ons moet genoeg slaap kry. Ons sal vanaand 'n bietjie daaroor praat. En dan as jy 'n gelowige is, dan is ons vertroue uiteindelik ook in die Here. Want baie keer dan voel jy het die wil, maar jy het nie die krag om dit te doen nie, en dan het mens die geleentheid om op jou knieën te gaan en te sê, Here, ek wil, maar help my asseblief, ek is swak, gee my die krag, daar soort ek die wilskrag kan hê om die ding, en dit kan die mens eintlik die 8 gesondheidsbeginsels noem, hulle noem dit die new start beginsels, en dit is eintlik 'n nuwe begin, en miskien moet jy vandag niet begin met al hierdie goed, om een nieuwe lewe, een nieuwe gezondheidslewe, een nieuwe lichaam, een nieuwe gees, een nieuwe brein gezondheid te kan skep. Nou hierdie is een dieet, ek sê nie, dis die beste dieet nie, is maar net iemand wat gesê het, dis een goeie dieet. Die beginsel eintlik hier is, ons kan nou oor argumenteer oor die goed, maar dis nie die bedoeling van vanavond nie. Die beginsel hier is eintlik maar net dat die volumes wat ons moet inkry, die grootste portie is jou graanstowwe en daardie goed wat hier onder lê. Jou tweede grootste portie van goed wat jy behoort in te kry is jou groente en jou vrugte. En dan word hy al kleiner en wat jy die minste moet inkry is die goed wat die suiker het en daai goed wat daar bo is in hierdie driehoek. Nou hoekom ek het wys is omdat ek bewus is daarvan en omdat ek self 'n roker was en ek het vir 42 jaar lank gerook. Ek weet presies waarvan ek praat en as ek vir die rokers vra, hoe gaan dit met julle? Hoeveel groente eet jy? Hoeveel groente eet jy elke dag? Hoeveel rou groente eet jy? Hoeveel vrugte eet jy? Hoeveel rou vrugte eet jy vandag? Het jy jou 2 tot 4 porsies vrugte geëet? Het jy jou 3 tot 5 porsies groente ingekry? Is die antwoord nee. 90% van rokers het 'n probleem met daardie
met daardie voedsel. Nou, ek het nou een interessante boek gelees, misschien sommer net so in die voorbijgaan gegaan het daarover praat, iemand het geskryf, is nogal een medische dokter, en hy sê, weet of wat, hy sê die Here het die aarde geskapen, en toe hy die aarde geskapen het, het hy om 70% water en 30% massa gemaakt. Dit is so. Hy sê, en toe hy die mens vat, en hy skape die mens, toe maak hy die mens 70% water en 30% massa. Jy geweet, dat 70% van jou lichaam is water. So nou vraag hy die logische vraag, uit sy oogpunt gesien. Wat voedsel is die voedsel wat een mens dan eintlik behoort te eet? Daai voedsel wat 70% water en 30% massa is. En wat is dit? Op daai diagram daar. Dit is jou groentes en jou vrugte. So dink daaraan. Dink aan ontbyt. Hoe lyk ons ontbyttafel? Hy behoort vol vrugte te wees, sodat ons daarmee kan begin. Hy moet graan in hom hê. Laat voeding jou medisyne wees. En ja, mens dink dit is nie lekker nie, maar as jy mooi daarna kyk, dan sien jy, dit is wat toch nie so sleg nie, en vooral as dit binnen seisoen is, kan dit nogal baie lekker wees, en alles is eindelijk beskikbaar, en was nog vry beskikbaar by ons, is behoort eindelijk baie dankbaar te wees. En ja, en hierdie vrugte het omtrent allemaal ook immuniteitsversterking, ne? Hulle versterk jou immuniteit, sodat jy jou kan opbou teen dit wat vir jou hier buiten wacht, ook in tye van virus en goed. Voeding, dierlijke voeding teenoor plantaardige voeding. Nou, ek gaan nou nie hier een lesing oor dierlijke voeding en plantaardige voeding, so dis een gesprek vir 'n ander dag. Al wat ek wil sê is dat daar die verskil tussen dierlijke voedsel en plantaardige voedsel lê daarin dat dierlijke voedsel ongelukkig hoog in onverzadigde vette en cholesterol is. Daar is ook 'n oormaat proteïen wat die kalsium in jou bene kan roof, het verhoog die risiko van hartkwale en kankers en parasiete, en dan dit het geen groenigheid eintlik in nie, dis wat hy groot woord beteken. Terwyl plantaardige voedsel het geen cholesterol nie, hulle is hoog in vesel, is laag in vet, hulle is matig in kalorieë en hulle is ryk aan groenigheid. So, ek dink dis die ding wat die mens ernstig moet na kyk, die mens voedingspatroon. Vooral in die dae waarin ons vandag lewe, waar ons eintlik op een tydbom sit. En dit was nou die dag in die koerant, voedselverwante siektes. Ons het die hoenderprobleem gesien, ons het al ander probleme gesien, en al die hormone wat en ander antibiotikas en goed wat in diere ingepomp word, ingespuit word voordat hulle na die mark toe gaan om hulle mark gereed te maak, is daar iemand wat hierdie artikel geskryf het dat Suid-Afrika sit eintlik op 'n tydbom. Oefening. Bloedsirkulasie versterk die hartspier, verlaag jou hoë bloeddruk, verlaag die risiko van hartaanvalle. Dit beskerm jou teen infeksies, dit verhoog jou kankerbeskerming, dis als oefening. Ons het die tweede aand daarvan gepraat. Ons het oor Hilda Kroeks met mekaar gesels. Dit verhoog die energie, jou spiere, verhoog die energie en die uithouvermoë, jou spiertoon. Dit verbrand die oormaat kalorieë wat in jou liggaam is. Dit selfs jou senuwees, baar daarby. Dit verbeter jou waakzaamheid, dit verbeter die gevoel van welstand, verlig selfs angs en depressie, verminder spanning, kan jy glo, verbeter die kwaliteit van jou slaap. Dis oefening, so ek hoop jy het nou begin oefening doen, want oor die algemeen oefen rokers ook nie. As ek uit 'n groep van 20 mense vra hoeveel oefen, dan sal gewoonlik 1 of 2 wat hulle hande opsteek. Hoekom oefen ons nie, want ons het nie genoeg suurstof in ons longe nie, ons het nie die krag nie, ons het nie die lus nie, ons het nie die motivering om te oefen nie. Water, ons het reeds genoeg met mekaar daaroor gepraat, en miskien net weer sê, dit verminder die risiko van hartkwale, dit verminder moegheid, verwyder die onsuiverhede uit jou liggaam uit, dit help voorkoming van nierkwale, verbeter jou geestelike waakzaamheid. So, ons het oor water met mekaar gesels. Sonskyn.
Ons het daaroor ook met mekaar gesels. Produseer vitamine D, doodkieme. Ons het nog nie na hyene gekyk nie. Ja, doodkieme, het jy dit geweet? Ek is nou so tyd gelede daar by Middelburg dieselfde gedoen, so 'n rookstaak week daar gehou en daar gebly by so 'n plek waar daar 'n klompie leeu's is. En een middag toe stap ek daarna toe hulle leeu's net klaar gevoer en toe gaan lê die leeu's nou in die son. Het jy nou gesien? Het jy gesien hoe lê 'n leeu in die son? Hoe lê hy? Wie hulle gaan lê op hulle rug die leeu's en hulle lê hulle so met hulle vier pote so in die lug. Hoekom doen hulle dit? Wat is die idee hulle so gaan lê? Ek vra toe vir die persoon wat daarna die leeu's kyk. Ek sê hoekom doen die leeu's dit so? Hy sê meneer, dit is om die kieme dood te brand. Sodat die son die kieme kan doodbrand op hulle pote waar hulle nou net daar in die vleis al die kieme opgetel het. So die leeu is eintlik 'n bietjie slimmer nog as ek en jy. Dit help om die bloeddruk te normaliseer. Dit versterk jou immuunstelsel. Daar's ook geestelike voordele aan sonskyn. Dit verminder spanning, dit verbeter die kwaliteit van jou slaap, dit help met depressie, dit bevorder 'n gevoel van welstand by jou. So sorg dat jy die regte sonskyn kry, maar dit moet oggendson wees. Die middagson kan dodelik wees. Sorg dat jy minstens 'n halfuur se goeie oggendson op jou lyf kry. As dit moontlik is. En dan matigheid, ja. Matigheid. Ons moet maar alles probeer matig doen. Dink aan die negatiewe resultate van jou verslawing. Vervang jou ou gewoonte met beter gewoontes. Ons het gisteraan daarvan gepraat. Weerstaan die versoekings. En as jy val, moenie moed opgee nie. Vermy dan daai situasies wat jou verslawing aanmoedig. Kry ondersteuning van jou familie, van goeie vriende. En vertrou in die Here om jou te help om hierdie gewoontes te oorkom. Vars lug. Nou, ons kan nie te veel daaroor praat nie. Dit bekragtig die bloed, dit ontspan die brein, dit dood kieme, dit help om die longe te reinig, dit verbeter jou immuunstelsel. Nou ons bly, baie van ons bly in stede, is dit nie? En jy het hier die rookmis en dit lei tot hoes en bronkietes en sinusitis en selfs kankers. Ons moet 'n bietjie uitkom en sorg dat ons 'n bietjie in die vars lug kry. So elke nou en dan wat die kar vat en ry in die veld in en gaan kyk 'n bietjie hoe lyk dit daar buite in die natuur. Gaan asem die vars lug in. En dan 'n baie belangrike ene, slaap. Kry elke nag minstens 7 tot 8 ure slaap in. En eet jou laaste maaltyd ten minste 4 ure voor jou slaaptyd. En die voordeligste is om teen 10 uur in die aand 22 uur in die bed te wees. Nou, hoekom sê ons dit? Nou, ek het dit ook nie geweet nie. Maar 'n bepaalde geloofwaardige studie het die volgende bevind, en dit is dat 'n mens het sekere chemikalieë nodig vir jou brein om oordentlik te funksioneer, brein gesond te wees en energie gesond. Die een is adrenalien wat jy nodig het en die ander een is serotonien. Nou adrenalien het jy nou nodig ons weet wat adrenalien is. En dan serotonien is die ander chemikalie daar wat in die brein is, wat jou brein gesond hou. Nou word het gesê dat daardie twee, adrenalien en serotonien, word vervaardig deur jou liggaam self. Jy kan nie in die apteek instap en sê, meneer, die apteker, geef my 'n botteltjie adrenalien nie, asseblief. Of geef my 'n botteltjie serotonien nie, bestaan nie daar nie. Maar jy het dit nodig, jou liggaam het dit nodig. So hoe kry jou liggaam dit? Jou liggaam vervaardig dit self. Wanneer vervaardig hy dit? Wanneer jy slaap. En dit is wat ek nie geweet het nie. Dit vervaardig eintlik na tussen 10 en 12. Dis eintlik die tyd wat jou liggaam daardie adrenalien en serotonien vir jou wil vervaardig. En as jy die gewoonte het wat ek aangekweek het toe ek student was, en jy gaan by 12 uur verby en jy gaan slaap eers 1 uur en 2 uur en selfs 3 uur in die oggend, dan gee jy jou liggaam nie daardie geleentheid om daardie serotonien te vorm wat jou brein gesond moet hou nie. En dit kan 'n geweldige probleem veroorsaak. Nou, miskien moet ek maar weer iets van myself met jou deel, sodat jy kan bewus wees dat ek kom ook maar net daar waar jy is. Ek is maar net daar, ek is nog altyd maar net daar.
Ons is mense, ons maak foute. Ek het twee seuns, een is nie meer by my nie. Ek sal later met u oor hom praat. Hy is oorlede, maar hy was my jongste en hy het die gewoonte gehad om saam met my wakker te bly. So in sy tienerjare toe hy moes eintlik groei in sy brein en alles, in daai jare het hy die gewoonte gehad om saam met sy pa wakker te bly tot 1 uur, 2 uur in die oggend. En hy het nie die geleentheid gekry om tussen 10 uur en 12 uur die nodige slaap elke aand van sy lewe te kry nie. En toe hy in sy matriekjaar kom, toe ontdek hulle, hier net voor die matriekeksamen ontdek hulle, dat hy serotonien tekort op sy brein het. Met 'n baie helder, sterk brein van ontvang. Hy sou 'n goeie student gewees het. Die planne was dat hy universiteit toe sou gaan. Maar op sy 18de verjaarsdag kom ek agter hier is iets groot fout. En na 'n baie lang gesukkel word daar vastgestel dat hy serotonien tekort op die brein het. En daardie serotonien tekort ontwikkel toe dat sy brein nie eintlik normaal meer lekker funksioneer by tye nie en kry hy 'n obsessiewe kompulsiewe gedragsversteuring. Nou wat is dit? Noem dit obsessive compulsive disorder, sê die Engelse. Dis 'n obsessie, met ander woorde jy het 'n obsessiewe kompulsiewe gedragspatroon. Ons het allemaal eintlik maar so obsessie, jy gaan daar na die deur toe en jy maak hom toe, jy sluit hom en hom sit jy en dan sê jy vir jouself, maar dan sê jou brein nie, maar het jy hom regtig gesluit, dan spring jy op en jy maak net seker. Ons het allemaal daai mate van obsessies, maar hy was 'n textbook geval, het een van die psigiaters vir my gesê. Textbook geval. En daardie obsessiviteit het hom so vasgevang dat hy nagmerries gekry het, dat hy verskriklike onnatuurlike lewe gehad het, wat hom in die nagte wakker gehou het. Hy moes 'n hoeveelheid pille en angspille en goeders drink, dat uiteindelik het sy niere ook nie meer lekker kon funksioneer amper nie, want hy het vir die volgende 14, 15 jaar het hy geworstel met hierdie serotonien tekort op sy brein. En en op 'n dag, op sy 33ste verjaarsdag, is hy deur 'n bakkie in een van Pretoria se besige strate doodgery. Kon nooit 'n normale lewe voer nie. Hy het nie genoeg serotonien in sy brein gehad. So, ek wil eintlik maar net vir julle wat nog kinders het, ernstig vra, sorg dat jou kind genoeg slaap kry. Sorg dat hy slaap ook al 10 uur in die aand begin. Leer hulle sommer van kleins af, dat dit is eintlik die tyd wat jy eintlik moet slaap. Anders kan daar komplikasies kom wat jare van hel kan gee wat onnodig was. Wil maar net hierdie persoonlike ietsie met u gedeel het. So kyk daarna ook in jou eie lewe en sorg dat jou liggaam genoeg rus kry. En dan rus ook deur die dag. Maak vir jou rusposes. En lees of gaan stap om jou gemoed te kan ontspan. En dan is 'n weeklikse rusdag is eintlik 'n vereiste. En die Here het dit eintlik gesê. Hy het gesê daar's een dag, die sewende dag moet jy rus. Jy moet ontspan, jy moet rus kom, tot rus kom vir jou liggaam, vir jou gees, vir jou verstand. En dis deel van die gesondheidsbeginsels.
En dan natuurlik vertrou op die Here. Daar's altyd onopgeloste probleme en baie min van ons het nie probleme nie, my liewe vriend. Vriendin, my liewe jong mens. En daai probleme kan baie keer lei tot angs en depressie en slapeloosheid. En dit verswak eintlik ook jou immuunstelsel as jy die hele tyd met stres en bekommerd wees oor jou probleme. Dit kan selfs lei tot psigomatiese siektes, dit veroorsaak emosionele spanning. En daarom moet mens eintlik by die punt kom waar jy die probleem na die Here toe vat. En dis waarom ek daai eerste aand vir jou gesê het, ek staan nie, ek sit nie hier voor jou as iemand wat vir jou sê ek is 'n ex-roker nie. Ek staan of ek sit hier voor jou en al wat ek vir jou kan sê is ek het deur die genade van die Here gekies om vir die volgende 5 minute nie te rook nie. Dis al. En ek herhaal wat ek aan eerste aand gesê het. Ek kan nie vir jou sê ek gaan vir die volgende 5 jaar nie rook nie. Ek het opgehou met rook nie. Ek gaan nie vir jou sê ek gaan vir die volgende 5 maande nie rook nie. Ek kan nie eers vir jou sê ek gaan vir die volgende 5 weke. Ek kan nie eers vir jou sê ek gaan vir die volgende 5 uur nie rook nie. Maar weet wat, ek kan vir jou sê ek gaan vir die volgende 5 minute nie rook nie. En gewoonlik dan sit die mense daar by my en hulle is al nou, waar trek ons amper al 1/2 uur in hierdie lesing in en nie een het gerook nie. So jy kan. Jy kan vir 5 minute nie rook nie. En dis die beginsel wat ons vir onsself gesê het. As hy drank kom, van die volgende 5 minute, doen enigiets behalwe om te rook. En dan gaan hy drank weg. En uiteindelik word hy intervalle al langer en al langer. En voor jy ook om kry, is hy geheel en al weg. Maar uiteindelik dan besef jy dat jy het waarskynlik die Here nodig om jou te help. Nou, daar is nie 'n liggaamsdeel wat nie deur rook aangetast word. Jy kan kyk net wat jy wil. Selfs jou tande het jou mond. En dit lyk baie keer glad nie mooi nie en 'n mens wil nie self die estetiese daarvan. En dan hoor jou tand invreet daai nikotien so deur die jare. Myne het ook maar so gelyk. En dan mondkanker, dit lyk nie mooi nie. Mens wil nie eers daarna kyk nie, maar dis wat dit kan veroorsaak. En dan kom ons, as ek nou hierdie goedjies nou vir jou maandag gewys het, dan sou jy dit miskien nou nie kon vat nie, maar ek dink jy kan dit vanaand vat. Die volgende klompie filmpies. Ek dink jy moet net weer kennis neem daarvan. Nou dat jy bevry is, nou dat jy eintlik met 'n ander oog hierna kan kyk. Ek dink ek is nodig dat ons miskien daarna kyk. Lungs are like sponges designed to soak up air. But some people use their lungs to soak up cigarette smoke. If you could wring out the cancer-producing tar that goes into the lungs of a pack-a-day smoker every year, this is how much you'd get. It's enough to make you sick. Very sick. No, I can't go more than a few hours without a cigarette. I can't go more than a few feet without the oxygen tank. I tried to quit and I put on 3 kilos. I've lost 14 kilos. You've got to die of something. You got to keep your hopes up. Nah, I don't think I can quit. I don't think I can operate. Ja, na, nou julle nog. Hierdie mond het dit ook gesê. Jy moet van iets doodgaan. En wie wil nou met gesonde longe doodgaan? Onthou jy daai ene? Onthou jy daai ene? Hierdie mond het dit gesê. Totdat jy sê, nee, ek dink nie ek kan ophou rook nie. En tot die dokter vir jou sê, is te laat. Ek dink nie ek kan meer opereer nie. Every cigarette is doing you damage. Every time you inhale, tobacco smoke condenses in your lungs to form tar. This is a healthy lung. And this is the amount of tar a pack-a-day smoker breathes in every year.
Every cigarette is doing you damage. Every cigarette is doing you damage. Smoking creates blood clots, which can cause strokes. Some strokes kill, blind, or paralyze. Others you don't even know you're having. This is the result of a minor stroke in a smoker, aged 38. Every cigarette is doing... Every cigarette is doing you damage. Lungs are like sponges with millions of tiny air sacs for transferring oxygen. Every breath of tobacco smoke attacks them. No wonder smokers feel short of breath. Their lungs are rotting. Every cigarette is doing you damage. Every cigarette is doing you damage. Chemicals from tobacco smoke get into your bloodstream and can damage the delicate blood vessels inside your eye. We now know that smoking is a major cause of irreversible blindness. Every cigarette is doing you damage. Every cigarette is doing you damage. This is part of an aorta, the main artery from the heart. Smoking makes artery walls sticky and collect dangerous fatty deposits. This much was found stuck to the aorta wall of a smoker, age 32. Every cigarette is doing you damage. Every cigarette is doing you damage. New research shows how tobacco smoke attacks a vital gene which protects lung cells from cancer. One damaged cell is all it takes to start lung cancer growing. Every cigarette is doing... So, of is het nou al weet of niet, elke deel van die lichaam wordt eindelijk hier aangetast. En ons wil vry word. Ons wil vry word. Wat ons soos hierdie voel kan vry vlieg. Nou, kyk net na hierdie grafiek. Het is een mans en vrouwens met betrekking tot longkanker. Daar in die 1940s het baie min mense dit gekry. En toe met die rokerij, die rookgewoonte, maar snaaks nog tot en met 1960 het vrouwens nie longkanker gekry. En toe van 1960 af het hulle begin longkanker kry en hulle longkanker het eenvoudig diezelfde grafiek begin volg as die van een man. Hoekom? Want in 1960 het hulle begin met die advertenties. Nou hier is die ene wat ek vir die gewys het, hoe vinnig jou hart, die een wat afgaan, as jy ophou, dadelijk, en as jy na die long ene kyk, is hy nog meer dramatisch, onmiddellik, as jy ophou rook, begin jou longe te herstel. Die lichaam het 'n ongelooflike vermoë om homself te herstel, maar dan moet jy hom in staat stel om dit te kan doen. En ja, nou wil ek graag praat met ons sissies hierso, wat nog die moontlikheid het om 'n baba in die lewe te bring. Dink asseblief tweemaal. Dink asseblief tweemaal, my sissie, voordat jy rook terwyl jy verwagtend is. Asseblief, dink tweemaal. What do you want to pass on to your child? How will you shape her future? Smoking, your choice, not theirs. Would you give a cigarette to your unborn child? You do. Every time you smoke while you're pregnant. Pregnant mothers, please. Don't smoke. Call 453-4500. Jy sien, wanneer jy verslaaf is, is jou baba verslaaf. Nou kan jy sê, maar dis 'n belaglike foto. Wat bedoel jy nou?
Nou, dit is een berig in die korant. Die fetus van die gesiggie in die maase baarmoeder wat vertrek as die ma rook. Hoe dat die babiekie sy hande vat en oor sy oë gooi by die rokende babe, by die rokende ma. En onder hom sit die gewone natuurlike babiekie en rustig en asemhaal. En die boonste ene sukkel met die rook wat in die baarmoeder inkom. Is dit nie 'n vreeslike foto nie? Ek sê weer, dink tweemaal voordat jy rook, wanneer jy verwagtend is. Nou hierdie ene wil ek nou gou vir u wys. Nou daar iewers in Indonesië afgeneem. Nou die eerste keer wat ek dit gesien het, het ek eindelijk een bykie aan die lach gegaan, my vrou is nou glad nie gelukkig daarmee nie. Ek bedoel oor my gelacherij nie, maar jy sal nou sien waarom ek gelach het. Gelukkig het die story een baie goeie einde. Het een goeie einde, maar is eindelijk nie iets om oor te lach nie, maar dit is eindelijk verstommend om hierna te kyk. A tourist attraction in his native Indonesia for all the wrong reasons. This toddler on the island of Sumatra, famous for his nicotine addiction. Aldi Rizal started smoking when he was just 18 months old. Now he's hooked and on 40 a day. And don't think of denying him his fix. The toddler goes crazy, screaming, slamming his head on the floor, even getting sick if he doesn't get his 2 packs a day. His father Muhammad, who introduced him to smoking, has to find the equivalent of $5 a day to pay for the fags. He insists that his son is healthy. Luckily, Aldi is now in rehab under Indonesia's National Commission Child Protection Supervision. When Aldi Rizal was 1 and a half, this baby was given his first cigarette and became addicted. The disturbing images of him from a poor village in Indonesia puffing away 40 times a day were seen around the world in 2010. At 5, Aldi's parents started weaning him off cigarettes, but his addiction quickly turned to food, and his weight, 52 pounds, became too high, 13 pounds more than the average weight of a child that age. Doctors stepped in to help put Aldi on a healthier diet and exercise routine. He was also given activities to do where he can just be a kid. Now 9, Artie's in the 4th grade and one of the top students in his class. He's no longer smoking or overeating, but rather focusing his attention on excelling in the classroom. For InsideEdition.com, I'm Lee Sheps. Yeah, eindelijk een mooie story, is het niet? Ja, en eindelijk nie is om oor te lach nie, maar ek verstaan seker waarom ek gelach het, want so klein as wat hy daar is, sit hy en hy steek die een sigaret met die ander een aan. Hy het ook nie een lighter gehad nie, maar ek weet, ons sissies dink nie, dit is snaaks nie, en eindelijk is dit nie snaaks nie. Maar dit wys jou net hoe verslawend die ding is. Dit is eindelijk een ongelooflike onreg wat jy jou kind aandoen, dier om met die achterstand in die wereld te bring. Is dit hoe jy moet lyk, of is dit eindelijk hoe jy moet lyk? En ons as rokers dink nie altyd aan die tweedehandse rook nie, en miskien moet ek maar weer een persoonlike getuienis hê met die deel. Ek het 'n ou stasiewa gehad en my seentjies was daar die ouderdom, soos daai wat jy daar sien, 4 jaar oud en 2 jaar oud, en ek het 'n bed gemaak agter in op die stasiewa, en ek het hier vanaan Durban toe gegaan, elke jaar 2 afgereis. En ons, die kar het nog die ou venstertjie gehad, net so'n skewe venstertjie wat jy oopmaak, as net plek om die sigaret uit te gooi, net om die stompie uit te gooi. En ek het ketting gerook hier vanaf Durban toe en van Durban af terug huis toe, jaar na jaar na jaar, met my 2 klein seentjies wat achter in die kar lê. En daar die rook. Geen mense die reg om dit
van een ander mens te doen. Wat nog te steken, jouw kinders. Zoveel sigaretten rook jouw kind op een dag. Jouw tegenwoordigheid. Waar komt het vandaan? Advertentie. Wat denk je, wordt per jaar aan advertentie gespandeerd? Denk een beetje. Gewoonlijk dan sê die mensen van mij miljoenen. Oké, okay, kom eens praat sommer in dollars. En dan moet je hem sommer met 15 maal. Nee. Dan sê iemand misschien $1 biljoen. $2 biljoen. Mijn lieve vrienden, 1,8 miljoen triljoen. $1,8 triljoen. Dit is waaraan gespandeerd wordt op advertentie om hierdie product in jouw mond te krijgen. Nou is mijn vraag, as dit is wat hulle spandeer op advertentie, wat verdien hulle? En dit is waarom die advertenties daar jaren gekomen het. Hier is hulle na, elke keer is daar een vrou by wat het help adverteer. Considering all I heard, I decided to either quit or smoke true. So sy met een besluit gemaakt het, gaan sy ophou met rook of gaan sy nou hierdie sigaret wat true genoem word, gaan sy omrook. En haar besluit was toe sy gaan hierdie sigaret wat true genoem word, gaan sy rook. Is amper soos die vrou wat die, jy bring vir haar een boek en jy geef haar hierdie verskrikkelijke foto's van die hoe mense longe en die goed gaan lyk en sy vir haar lees en dan lees sy, en dan kom jy die volgende keer by aan, en sê jy nou, ga jy nou ophou rook? Dan sê sy vir jou, nee, ek gaan ophou lees. Start fresh with Bel Air. Ja, hierdie menthol sigarette, wie van jy het al menthol sigarette? Ek het ook menthol sigarette op stadium probeer. So lekker cool in jou keel, nee, Paul Molls. En, you make out better at both ends. En so word die advertenties gegee. Craven A, always cool, fresh and kind to my throat. Totdat hy keel van jou kanker kry, dan is hy nie meer so cool and fresh and kind nie. Camels, precious camels, ja. So kom hy so dier is. Camels, want die dokters het hom destijds aanbeveel. Dokters rook camels. Precious. Sien, dis die advertenties waarmee my geslag groot geworden het. Dit was een gewone ding op die televisie, voor televisie nog op die radio's oor ons, maar toe die televisie gekom het, was dit die advertenties waarna ons gekyk het. Precious Camels. En dan natuurlijk Marlboro. Marlboro is die cowboys is sigaret. Die cowboy, Broken Back Mountain, Marlboro's. Ja, ek het een ander so fliekie wat mense kan nou kyk, is een bietjie lang, maar sy naam is I Miss My Lung Bob. Die ouse, sy een long is al uitgehaal van sy gerookery, so hy het nou net een long oor, maar hy is nog steeds een cowboy. Nou sit hy op die perd, en dan aan hierdie kant van die perd, is die sierstoftank van hom, en daar is natuurlijk nou twee goeikies hier aan sy neus in, en dan vat hy nou van die sierstof, en dan, dus hy nou, cowboy is, hy suig die suurstof hier van hierdie suurstofbordel aan hierdie kant van sy saal. Maar aan hierdie kant van die saal is sy pak Marlboro's. So wat hy nou doen is, hy suig nou die suurstof in, dan krijg hy genoeg suurstof en dan vat hy die sigaret en dan steek hy die sigaret aan en dan rook hy die sigaret. As hy klaar is met die sigaret, dan vat hy weer sy suurstof. I miss my lung, Bob. Marlboro's, die cowboy's is sigaret. Onthou jy hom? Heading for the high country. A new snow and good hunting up there. Up in Marlboro country. Thank you.
get a lot to like with a Marlboro. Filter, flavor, pack or box. Come to where the flavor is. Famous Marlboro Red or new Marlboro 100s, the Longhorns. Come to Marlboro Country. Ja, en dan van ons ernstige rokers onder ons, onthou hierdie ene. Lexington, from Riggio Tobacco Corporation of New York, alive with flavor. For an honest-to-goodness American blend that's alive with real flavor, friend, you can't smoke better than number one, so man, relax with a Lexington. Lexington, that's the one. For after-action satisfaction, blended here for rich, real tobacco flavor. Lexington has got it all. Lexington, that's the one. Wie kan nou nee sê daarvoor? Maar goed, ek het hierdie ding nie maandag aan gespeel. Ek kan hom eers vanavond vir jou speel. Jy kan het vanavond vat. Maar dis hoe die advertenties was. Wie is die Gunston man hier onder ons? Gunston Toasted are made from the best tobaccos a man can get. The finest broadleaf Virginia for that rich, rewarding, toasted taste. For quality and flavor, filter or straight, more and more men rate Gunston great. Get closer to flavor with Gunston Toasted. Ja. My liewe vriend, vriendin, jongmens, jy het gestop omdat jy 'n besluit geneem het. Die program werk. Die meeste sê vir my ja, die program werk. Nou is die gevaar dat jy nie op jou hoede gaan wees nie, want jy gaan nou sê, nou maar wat van oor 6 maande, wat van oor 'n jaar. Nou hierdie was 'n besluit wat ek geneem het op betroubare inligting vir die res van my lewe, vir my gesondheid, maar ook vir die van my familie en van my vriende. Omdat my besluite voortaan op beginsel gebaseer gaan word. Ek kies om nie te rook nie. Daar is geen twyfel, my liewe vriend, vriendin, jongmens, dat daar is geen twyfel dat dit die regte besluit was nie, wat jy gemaak het. Niemand was al ooit jammer dat hy of sy opgehou het met rook. En ek was al by meer as een van hierdie geleenthede in 'n hospitaal by 'n pasiënt wat emfyseem het. En dit is nie 'n aangename gesig nie. Miskien ken u selfs iemand of 'n familielid. Dit is nie 'n aangename gesig nie. En dis die pad wat ek gaan stap as ek nie gaan ophou nie. Nou moet julle leer om 'n nuwe gewoonte van nie rook nie aan te leer en sê maar hoflik en ferm nee dankie, maar nee dankie wanneer jy by 'n restaurant gaan eet. Maak jou huis 'n rookvrye gebied. Marie, my vrou, het ons huis skoon gemaak, sy het die gordyne gewas, het die lakens gewas, het al my klere gewas, ons kars wat ek binne in die kar gerook het, het ons gewellei. Maak jou omgewing 'n rookvrye omgeving, ook by die werk. En as iemand naby jou rook, in jou rookarea, kan jy vriendelik vir hom vra, jy het ongelukkig regte, en die wetgeving het al strenger en strenger geword. Ek het eintlik nie meer die reg om binne 2 meter van enig iemand anders af te rook nie. Ek mag nie binne 2 meter van 'n oop venster af rook nie. So die wet is op die oomblik beskermend teenoor die nie-roker. Onthou die volgende: 6 tot 8 glase water, jou vertragingstegniek, jou 5 minute wat jy wacht, voordat jy weer aangaan, kry genoeg slaap, haal diep asem, doen jou ligte oefeninge, gebruik jou rekkie, en as het moet, gaan op jou knie, voordat jy kan kom waar daai voel is, vry van enige verslawing. Jou brein is weer gesond, en wil weer werk. Mag die Here jou dra. Gewoonlik kom ek achter dat
groepe wat ek toespreek meestal gelovige mense is. En daarom gaan ek vanavond of nou die geleentheid gebruik om net vir ons met een gebed af te sluit. Kom ons buig net ons hoofd, de Hemelse Vader, U weet wie elkeen is wat op hierdie oomblik na hierdie program kyk, en U weet dat het moontlik is vir enige een om wel op te hou met hierdie gewoonte. En ek wil bid, Here, dat U vir elkeen wat nou die wil openbaar het om dit te doen, dat U vir hulle daar die krag sal gee, sodat hulle die oorwinning kan behaal. Dit is my gebed vir elkeen wat hierna kyk. Ek bid dit uit genade. Amen. Liewe vriende, ons volgende aanbieding is dan ons laaste aanbieding, wat dan nou ons vrijdagavond aanbieding gaan wees. Vrede vir julle, tot ons weer met mekaar praat. Thank you.